Welkom by vandag se les oor die vereistes vir 'n geldige testament onder Suid-Afrikaanse reg. Begrip van hierdie wetlike vereistes verseker dat 'n testament werklik die testateur se bedoelings weerspieël en wetlik bindend is. Die Wet op Testamente 7 van 1953 stel die formele vereistes vir 'n geldige testament in Suid-Afrika uiteen. Hierdie vereistes beskerm die egtheid, duidelikheid en wettigheid van 'n testateur se finale wense. Die testament moet wees 'n fisiese dokument, of handgeskrewe of getik, aangesien mondelinge testamente nie geldig is onder Suid-Afrikaanse reg nie. Die testateur moet ten minste 16 jaar oud en geestelik gesond wees, en die implikasies van hul besluite wanneer hulle die testament opstel, verstaan. Die testateur moet die testament aan die einde onderteken om die inhoud daarvan goed te keur. Ten minste twee bevoegde getuies, wat ouer as 14 jaar moet wees en nie begunstigdes of hul gades is nie, moet die testament onderteken in die teenwoordigheid van die testateur, wat bewus moet wees van hul rol as getuies. Alhoewel dit nie verpligtend is nie, word dit aanbeveel om die testament te dateer om verwarring te voorkom indien daar verskeie testamente bestaan. Die testament mag nie deur die testateur herroep gewees het nie, en 'n nuwe testament moet dit eksplisiet herroep of vervang. Dit Kortliks, vir 'n testament om geldig te wees in Suid-Afrika, moet dit voldoen aan die vereistes van die Wet op Testamente 7 van 1953, insluitend testamentêre bevoegdheid, behoorlike handtekeninge, gekwalifiseerde getuies en geen herroeping nie. Hierdie elemente verseker dat die testateur se wense wettiglik erken, gerespekteer en afdwingbaar word.